So welkom by episode 2 van The Braai. So vandag doen ons 2 van my gunstelinge. Ons doen 'n pudding en ons doen 'n brood. En nie waarop nie? Op die braai. Op TP Products se Firebox braai. So, hou ons dop. So vandag doen ek die brood. Hier is 'n baie spesiale brood, want ek het hom al 5 keer gemaak. En ek moet sê, hy het al 5 keer geflop. Maar vandag voel ek gelukkig. Ek gaan werk. Jy kan met karamas te sien. Nee, mama kan nie eet nie. Ag, kan my skat, mama verstaan. Dit is toy fair. Oh, okay. Mama, ek wil nie daai eet nie. Kom hier, Lise. So ek het nou hierdie deegie uitgerol met my selfgemaakte roller. En hy is redelik plat. Ek weet nog nie lekker hoe ons hierdie ding gaan hanteer nie, maar ek het gedink dat ons miskien moet begin met garlic, want ons hou ons baie van garlic. So ons gaan 'n souterige broodjie maak. Ek gaan net oral spring en ons kyk hoe dit uitwerk. As dit uitwerk, dan maak ons 'n ander plan en ons delete die video. So ja. So ek die bacon, die mushrooms en die eie. Ek het die eie gekaramelize. Ek het dit alles vir tyd gebraai ons nou. Ek gaan dit nou net opbak. En nou is dit vir oprol. Dit gaan 'n vet brood wees, maar ek dink dit gaan 'n lekker brood wees. Yep, hier gaan ons nou met jou. So nog 'n gunsteling van ons om op die vuur te maak is ons mushrooms van groente. So ek gaan gou vir julle wys hoe maak ons dit. Gooi net lekker sout op, peper. Vat ek ons garlic weer, ons is baie lief van ons garlic. Gooi 'n bietjie garlic op elkeen. Asai. Gooi 'n bietjie suurlemoensap op. Asai, suurlemoensap vir elkeen. Gee baie lekker geur. En dan gaan ek ons paar eitjies opgooi. Asai, eie. Dan gaan ek vir ons 'n bietjie bacon opgooi. Dis baie lekker mushroom. Vir die vuur, want ons hou van braai. Ons het 'n kaas opgooi. Ons pak hom met lekker baie kaasies op. Kaas gee lekker geur aan hom. Ons is nie skaam met die kaas vandag nie. Hierdie is amper eet op sy eie. Daar's hy. En voilà! Daarso is jou mushrooms vir die vuur, vir die braai. Hallo, ek is Kara. En ek is Johan. En dit is Lily. En vandag gaan ons 'n nagereg maak wat ons op die vuur kan sit. So, omdat dit Paasfees is, het ons besluit om paaseiers te gebruik vir die nagereg. Ek sit 'n eier, maar dan gaan ons die paaseier, want dit is Paasfees, ook in dit sit. En dan gaan ons die marshmallow opsit. Ons sit die marshmallow. Okay. En dan gaan ons dit toedraai. Ek het dit in my naam. Ja. Perfect. Bye, Channel Lily. Wow. Fantasties. Oh, dit gaan lekker wees. My flakes is so lolly. Okay, okay. Dus jij bent eigenlijk vol, nee? Genade. Ja.
Die. Sit hom binne, Sissie. Perfek gereis en nou reg vir die braai. Broodjies nou gereed om gesny te word. So kom ons kyk hoe lyk hy. Wat dink jy? Lekker. So wat is nou lekkerder as braai, familie? En 'n klaverpinotage op 'n Sondag. Nee. Cheers liefling, op nog 'n suksesvolle braaidag. Cheers! Cheers julle.